Vrienden en familie, ik heb vandaag voor jou baie kort boodschap. Een baie kort boodschap. Die laatste keer toen ik bedien het, en mijn vrouw was baie vinnig om dit voor mij uit te wijzen, voordat ik vandaag opgekomen ben naar die huis van die Here. Zij heeft van mij gezegd, jouw laatste boodschap, mijn man, het jij begin en toen zei jij, je hebt een kort boodschap. 40 minuten daarna, zoals uit die kerk uit. Zij zei van mij, luister, misschien is het beter als jij niet voor die mensen zei, hoe lang je gaat nemen, doe net die boodschap. Maar ik wil vandaag voor je zeggen, ik heb een kort boodschap. Ik kan niet jou voor de geest van de Heere nie, ik heb een kort boodschap. Als de Heere die dienst oor neem en hij doet wat hij wil doen, dan ga ik hem toelaat. Als hij die woorden in mijn mond in plaas, dan ga ik het laten gaan. Ik is niet hier, omdat ik hier is nie. En ik vraag voor je vandaag, familie en vrienden, moet niet voor Jane Week zien, maar zien voor Jezus. En ik bid heel week voor de Heere, Heere, wat ook al laat gebeuren vandaag, laat het net van u af is. Laat niks wat ik zeg of doen, laat het door mij is nie, Vader, maar dat het wel van u af is vandaan. En ik vertrouw die Heere, ons gaan een fantastische tijd uit, familie en vrienden. Onthou van mijn kant af als een kort boodschap. Daar is mijn garantie, maar ongelukkig kan ik hier praten voor die geest van die Heere, wat hij in stoor het voor ons van vandaan. As jy gereed, vrienden en familie? Yes. Fantastisch. Als je je Bijbel zit, kan je net samen met mij blij naar Markus 10 toe. Markus 10. En ik zal die story beginnen aanhalen uit Markus 10 vanaf vers 31. Dat is allemaal daar zo is, vanaf zoals Markus 10, vanaf vers 31. Dit lees ons volg. Maar baie wat eerste is, sal laaste wees. En wat laaste is, eerste. Op pad Jerusalem, toe het Jesus voor hulle uitgeloop, dat het die disciples veronder is, en die mense wat achterna gekom het, laat bang word. Toe het hy weer die 12 op sy geneem en hulle begin vertel wat met hom gaan gebeur. Kyk, ons gaan naar Jerusalem toe. Daar sal die seun van die mens aan die priesterhoofde en die skrifgeleerdes oorgelever word. En hulle sal hom tot die dood veroordeel en hom aan die heidene uitlever. Die sal met hom spot en op hom spoeg en hom slaan en hom dood maak. En 3 dae later zal hij uit die dood opstaan. So dames en heren, vrienden, vanavond het ek een boodschap wat geïnspireerd is door mijn YouTube christelijke vader, Dr. of Bishop Jones Noel. Is een wonderlijke man van die Heere. En ek wil mijn titel wil ik bij hom neem vanavond. En mijn titel van mijn boodschap is: ontdou die wat laaste is, sal eerste wees. Maak nie saak waar jy jezelf nou mag bevind nie. Maak nie saak die donker gat wat jy nou jezelf mag bevind nie. Maak nie saak die toestand van die omstandighede nie. Ek wil vanaand vir jy patent maak dat jy positie kan verander van die woord van die Heere sê, dat die wat laaste is, sal eerste wees. Maak nie saak hoe dit lyk nie, maak nie saak hoe dit was nie, die woord van die Heere sê, die wat laaste is, sal eerste wees. En baie van ons sukkel op heel die tyd van die jaar, sukkel ons om een woord van die Heere af te kry, van dinge lyk donker en dinge kom nie na punt toe nie. In die Bybel lees ek van een man wat precies met diezelfde struikelblok gesit het. Ek sien het in Habakuk en Habakuk gaan uit naar die lichttoren toe, hij gaat op naar die lichttoren toe en hij gaat neem sy plek op die vestingsmuur van hij soek een woord van die Heere af. Hij soek iets wat die Heere voor moet sê, zodat hij kan weet wat is dit wat hij moet doen. En die Heere sê vir Habakuk, die wat recht doen, sal lewe. Die wat recht doen, sal lewe. En Jesus kom en Jesus sê, ek het gekom om lewe te gee en lewe in oorvloed. So die bevestiging is in Jesus in, dat die wat recht doen, sal lewe. Ons kan nie lewe asof ons minder is nie. Ons kan nie lewe en verskoning vra omdat ons moet lewe nie. Ons kan nie lewe asof ons dood is nie. Van die Jesus het gekom om vir ons lewe te gee en lewe in oorvloed. Ons later daar moet beter wees as ons vroeger daar. Ons kan nie nog steeds sit en van wacht dat dinge gaan so aangaan vir ewig nie. Ergens moet dinge verander. Something's got to give. Dat ons is kinders van die Heere. Ons noem ons self kinders van die Heere en ons moet so beginne lewe en die oorwinning, dat ons is die kinders van die grote God wie ons dien. En dinge kan verander en dinge moet verander. En vanavond as ek hier uitstap, al wat ek wil hê moet saam met u neem is dat die positie kan verander. Die positie waar jy jezelf in vanavond bevind, kan verander. Onthou, die wat laaste is,
kan eerste wees. Of die wat laaste is, sal eerste wees, sê die Bybel. Dit is nie 'n kan saak nie, dit is 'n sal saak. Jy sal die eerste in die ry instaan. Nou baie keer in hierdie, sorry, in hierdie gedeelte van die Bybel lees ek, en dit sê vir my, op pad na Jerusalem, ek wil gaan net vinnig vanaand vir iemand wat dit kan ontvang in sy gees, en wil ek vanaand vir jy sê, dat daar's 'n paar van ons wat op pad is om dinge te verander. Dinge is op pad om te verander in ons lewe. Ons is op pad om verbetering te sien. Ons finansies is op pad om te verbeter. Ons genesing is op pad om te kom. 'N deurbraak is op pad om te kom. Maar ons moet dit vang in ons gees en vanaand. Ons kan nie hier uitstap en nog steeds dieselfde gaan nie. Dinge is op pad. Van die Bybelskrif wat ons vanaand aanhaal, sê dat op pad na Jerusalem, ons is op pad na ons vrede toe. Dinge kan nie dieselfde wees nie. Dinge moet verander. Al is dit bietjie vir bietjie. Pastor Maan sê langsamerhand, maar dinge gaan tot 'n punt kom. Daar gaan 'n dag kom wat jou posisie gaan gaan van laaste na eerste, maar dit sal nie so bly nie in die naam van Jesus. As daar enige iemand dat vanaand dit kan ontvang in sy gees in, dat hierdie Here vir ons op pad is om 'n uitwerkwoes te maak. En dan verder sê die story vir ons, dat sê, Jesus het vooruitgeloop, sê die story. Jesus het vooruitgeloop. Daai is 'n baie goeie posisie om jouself in vanaand te bevind. Ek dink amper dis die beste posisie waarin jy kan wees. As Jesus vir jou die baan uitweg en jy net dit volg, dis 'n baie goeie posisie om te wees. Maak nie saak die omstandighede nie. Maak nie saak waar jy vanaand jouself mag bevind nie. Maar as Jesus die baan vir jou uitweg, dan kan jy nie verkeerd gaan nie. Van hy het vir jou tot hier gebring, en sekerlik sal hy vir jy verder vat. Hy sal jy nie laat beskaam staan nie. Die Bybel sê dat hy is die weg, die waarheid en die lewe. So dinge mag miskien nou woel, dinge mag miskien nie lekker wees nou nie, maar daar is 'n Jesus op wie ons kan altyd roep. Openbaring sê dat hy is die Alpha en hy is die Omega. Hy is die begin en hy is die einde. Hy is wat was, hy is wat is en hy is wat kom. Dames en heren, ek wil vir jy sê dat hierdie God wat ons dien, kan dinge laat gebeur. Ons moet hom net toelaat in ons lewe. Ons sal nie kan so aangaan nie. Ons moet ons harte en ons gedagtes oop kry, dat hierdie Here kan beginne beweeg. En as hy beginne beweeg, dan verander hy jou posisie en jy gaan van laaste na eerste asof dit niks is nie. Dinge sal so vinnig vir jou gebeur. Jy sal jouself afvra, waar bevind ek myself nou? Is dit regtig my lewe? Het dinge regtig so vinnig verander? Maar ek wil vanaand vir iemand sê wat dit kan ontvang. Onthou, die wat laaste is, kan eerste wees. Moenie laat die duivel vir jou enigiets anders sê nie. En die storie lees verder dat die disippels het veronrus. Dit sê die disippels het veronrus en die mense wat saam is, het bang geword. So wat dit sê is dat die disippels het ongeduldig geword en die mense het bang beginne word. Dit is wat gebeur. Baie keer wanneer ons op pad is om ons posisie te verander, ons gaan van laaste na eerste toe, dan beginne raak ons ongeduldig. Die proses neem te lank. Dinge gebeur nie na ons sin nie, ons wee is nie sy wee nie, en baie keer vind ons streweling in dit in, ons beginne raak bang, maar ons wil dit herken nie, as 'n man kan ons nie dit herken nie, ons raak nooit bang nie, ons lyk maar net so, ons sit maar net so, ons praat maar net nie, maar ons raak nie bang nie, dit is waar ons ons self bevind, en die Bybel sê dit vir my, en Jesaja in die Bybel sê, moet nie bang wees nie, dit sê, moet nie bang wees nie, en dan is al van die manne van ons wat sê, maar luister, maar ek raak nie bang nie, die volgende gedeelte is precies vir daai manne, van die manne raak nie bang nie, hulle raak bekommerd, maar dan sê die Bybel sê, moet nie bekommerder wees nie, van ek is jou God, moet nie bekommerd wees nie, van ek is jou God, ek sal seker maak, dat daar sal vir jou genoeg wees, ek is die God van die mossies, en ek is die God van jou, maak nie saak wat jou omstandighede is nie, ek sal vir jou deurkom, jou posisie kan verander, van die wat laat is, kan eerste wees, en hulle sal eerste wees, in die naam van die Here. Dit moet so wees, en dan lees dit verder, dit sê die heidene, en die skrifgeleerdes gaan vir Jesus uitlever, dit is wat hy sê, hy vertel sy disippels, hulle gaan my uitlever, en hy sê, hulle gaan my spoeg, hulle gaan op my spot, en hulle gaan my doodmaak. Baie keer, wanneer ons in 'n posisie is, waar daar 'n verandering besig is om plaas te vind, dan wat gebeur, ons teenstaanders kom teen ons op, die mense wat ons ken,
en die mensen wat ons niet kennen. Je moet mooi lees hierdie skrif sê, die skrifgeleerdenes en die heidene. Dus die kerk en die wereld zal tegen ons opstaan. Maak niet saak hoe dit is nie. Niemand is sommige keren gelukkig voor jouw vooruitgang nie. Niemand hou af van die feit dat jy die nieuwe kar het nie. Niemand hou van die feit dat jy die nieuwe huis het nie. Niemand hou van die feit dat jy die nieuwe werk het nie. Niemand hou van die feit dat jy voor en toe gang nie. Maar daar is een God wie lewe. Daar is een God wie gee en wegneem. En maak niet saak wat die wereld en die kerk tegen ons opbring nie. Die Bijbel sê en Jesus sê dat jou vijande sal my vijande wees. En die wat tegen jou kom, sal ek tegen kom. So maak niet saak wat het is wat hulle probeer doen nie. Ons God is met ons en hy sal ons deerdra. Ons positie sal verander. As daar een paar mense vanaand wat dit vinnig die Here wil prijs gee. En dit sê, Here, my positie gaan verander. My positie gaan nie dieselfde bly nie. My positie kan nie dieselfde bly nie. Dit kan nie dieselfde bly nie. En dan vertel hy vriende en familie, hy sê vir hulle, dat 3 dae later, nadat hulle my oorgelever het, en my dood gemaak het, sal ek opstaan. So jy wil vanaand vir iemand bemoedig, wat homself in die donker gat in bevind. Jy sal opstaan. Jy sal nie bly lê nie. Dinge gaan nie vir ewig so gaan nie. Daar is een verandering in die geeste sweere, wat daar reeds plaasvind. Jy sal reeds bezig om jou positie te verander. Jy sal nie vir ewig laaste bly nie. Jy sal nie vir ewig op afgekyk word nie. Jy sal nie vir ewig op neergekyk word nie. Jou positie sal verander. Van die wat laaste is, sal eerste wees. Onthou daar die woorde vanaand, vriende en familie. Maak nie saak hoe dit lyk nie. Maak nie saak wat het is nie. Jou omstandighede kan verander. In die Bybel is daar 'n story van Simon, wat sy lot verander word. En Simon sê, en die story lees so, en het sê dat, toe Simon sy lot verander word, toe sê die Bybel, dit voel vir hom, hy droom. En baie van ons in hierdie plekken, sy lot gaan so verander, dat het voel vir ons ons droom. Ons gaan ons self sê, as daar rarig my man, as daar rarig my vrou, as daar rarig my omstandighede, as daar rarig my huis daai, as daar rarig my kar daai, as daar rarig my bankbalans daai, as daar rarig waar ek vanaand my kop gaan neerle, van dinge gaan verander in hierdie plek. Ons gaan nie daai, ons gaan nie een verloor positie inneem nie. Ons neem die positie in en ons verander die positie in die naam van Jesus. Dinge moet verander in hierdie plek vanaand, vriende en familie. Vir te lang het die vijand ons laat glo dat dit is ons lot. Dit is nie ons lot nie. Dit is nie ons lot nie. Ons lot sal verander. Dit sal verander. En die Bybel sê in Jeremia, sê die Bybel, daar gaan een tyd kom dat ek my volk sy lot gaan verander. So miskien is het net vanaand vir iemand die tyd dat sy lot verander. Miskien is het vanaand die tyd vir iemand dat sy lot verander. Vandaar kom een tyd wat ons gaan van laaste na eerste. En so kan het hier aangaan nie. Die Bybel gaan verder en sê, daar is een bepaalde tyd. Daar is een bepaalde tyd vir alles onder hierdie son. En miskien, en net miskien is het vanaand, die tyd vanaand, dat die lot gaan verander. Daar is nog baie tyd oor voor die einde van die jaar toe. Ons kan nie nou al begin een handdoek ingooi nie. As een paar mense wat al die wit vlaggie wil beginne waai, maar ek sê vir u, daar is een tyd wat die Here sê, wat hy sy volk, sy lot gaan verander, en het skien vanaan, is dit die tyd wat die lot gaan verander, van die God wat ons dien, he will never leave you, and he will never forsake you, so ek sê vir iemand vanaan, is daar iemand wat dit die Here, een lofoffer in hierdie plek wil gee. Ek is bezig om klaar te maak, my vrou, ek is in tyd. net ek het ietsie toe ek van my sondige wereld afgekom het en myself weggedraaid het van die wereld af, toe het amper iets soos dit gelyk. Matthew, kom gee so. Rifkin, jammer na jou oor. Het ek ook genade. Staan gee so. Toe het van die illustratie, maar so, toe ek in die wereld in was, en ek het die sonde gevolg van die wereld, en ek het gedoen wat die wereld gedoen het, het het so gelyk, en toe ek my hart vir die Here gee, toe het ek my posisie verander, en ek het gegaan na dit toe, en ek het my hart vir die Here gegee, en ek kyk na die Here toe, en ek kyk na niks anders toe nie, en ek het weggedraai van my sondige natuur af. Nou, daar is 'n paar mense vanaand in hierdie plekken, wat dit moet weet, dat ons gaan ons posisie verander, en dinge in ons lewens gaan nie dieselfde bly nie, en dit gaan verander. En as jy mooi kyk na hierdie prent, daar is iemand wat het al reeds in sy gees ontvang het, die dag toe ek my sondige natuur agtergelaat het, en toe ek weggedraai het van die wêreld af, toe het hierdie skrif al reeds waar geword in my lewe, en ek moet
toen ze dit beginnen gloeien, dat die wat laatste is, zal eerste wees. En daar is geen andere manier nie. Als je kijkt naar Jezus als jouw koning, als je voor Jezus voor handen houdt, dat is net één pad voor jou. En dit is naar die troon toe. Ons gaan naar die land van melk en honing toe. Dinge gaan nie, dinge gaan. En het zal beter worden voor een en elk van ons. Van die wat laatste is, zal eerste wees. Die wat laatste is, zal eerste wees. Dat is een paar van ons, wat misschien net moet vinnig opstaan. Misschien moet je net vinnig samen met mij opstaan, gewoon net vinnig. Dierbare, staan nog allemaal samen met mij vinnig op. En misschien moet ons net vinnig dit in ons geest en ontvang vandaan. Misschien moet ons allemaal net samen van laatste af gaan, naar eerste toe. Ons moet het gewoon net weer doen, vrienden, want dat is een paar van ons wat dit met ongeloof gedoen het. Dit is een geloofstap voor die wat bij die huis is, doen het samen met ons. Ons gaan van laatste af naar eerste toe. Kan ons wat sê, gee jezelf een lieflijke handeklap, dierbares. Dat is baie van ons, dat is baie van ons wat het niet zal verstaan nie. Dat is baie van ons wat het misschien nog steeds niet zal begrijpen nie. Maar die Bijbel sê vir my, dit leef my een story van Simon Pieter. Van Simon Pieter, waar hy vir Jesus sê, jy sal nooit my voeten was nie. En Jesus sê vir hom, jy sal dit nie nou verstaan nie, maar een dag sal jy dit verstaan. Dinge mag misschien nie vir nou sin maak wat ek nou gedoen het nie, maar dis 'n geloofstap vir die wat weet wat in die Here in glo, vir die wat weet wat die Here in staat is. Al wat jy moet doen is, jy moet 'n aksie lewer, jy moet 'n geloofstap vat, en die Here sal jou verder dra, van hy sal jou nie laat beskaam staan nie, hy sal jou sekerlik deerdra. Maar nou vrienden en familie, nou weet jy mos nou, nou het ons die geloofstap gevat, ons is nou eerste in die rij, so wat gebeur nou, nou begin die aanvallen van die vijand, is nie tevrede met waar ons self vandag bevind nie, die vijand wil begin aanval, die vijand wil begin voorbykom, die vijand wil weer sy plek terugneem in ons levens in, maar daar is een story in die Bijbel in, waar Jesus kom, en die Bijbel sê, and Jesus turned to Peter and said to him, get behind me, Satan. So maak nie saak wat die storms is nie. Maak nie saak wat die duivel wil probeer nie. Maak nie saak waar het kom die aanslag vanaf nie. Vanaan moet die duivel weet dat hy moet achter ons bly. Sy plek is achter ons en onder ons. Dat is al plek wat hy kan inneem. Hy kan nie voor ons wees nie. Hy kan nie boe ons wees nie. Van ons is die kop en ons is nie die stert nie. Ons is die sout van hier die aarde en ons is die lig van hier die wereld. Ons is die vooruitgangers en hy sal ons volg. Hy sal doen soos ons sê en hy sal maak soos ons sê. Daar is geen beheer wat hy oor ons kan uitoefen nie, want daar is een God wie ons dien, vir die almagtig is. Hy is ons vader, hy is die een wat vir ons deurgekom het en hy sal sekerlik vir ons weer eens deurkom. Daar is een paar van ons vanaan wat sy posities gaan verander en ons gaan van laaste na eerste. Ons sal nie bly in die donker dal waar ons ons self bevind nie. Ons loop dier het dal van doodskade weer vanaan en ons kom van ons hoofwoord mag vet met olie. Ons bekers beginnen loop oor, want die God wat ons dien, berei vir ons een tafel voor die aan ons teenstaanders. Is daar een paar mense wat die Here wil loof in hierdie oomblik? Vrienden en familie, ek voel absoluut gelees. Daar enig iemand wat vanavond wil uitkom, enig iemand wat sê, ek het dit nodig vanaan, ek het nodig om te weet, dat my lot gaan verander, voor die einde van die jaar, dat ek my positie gaan verander, vanaf laaste af, na eerste toe, dinge kan nie diezelfde bly nie, daar is nog soveel tyd oor, tot die 31 december 12 uur die nacht, het ons nog tyd vir die Here om deur te kom, moet nie nou al alles afskryf nie, gee die Here die geleentheid om deur te kom, laat hom toe in ons lewens te beweeg, gee hom die ruimte, maak ons hart en ons gedagtes oop, van die God is tot niks, niks is onmoontlik in sy naam. Ons moet het net vra. Die Bijbel sê, ons het nie, van ons vra nie. Ons kry nie, van ons soek nie. Die deur word oopgemaak, van ons klop nie. Ons moet beginne vra. Ons moet beginne neem wat vir ons gegee word. In Genesis sê die Bijbel, we have dominion over all things. Nou, hoekom sukkel ons nog steeds met hierdie stryd? Hoekom is die siekte nog steeds die probleem? Hoekom is ons finansies nog steeds bo ons en die onder ons hier? Hoekom is die huwelik nog steeds een probleem? Hoekom gee die kinders nog steeds een probleem? Hoekom is familierisies nog steeds een probleem? Ons moet vanaand in die geestes sweere ons posisie verander. Van die wat laaste is, sal eerste wees in die naam van Jesus. Is daar enig iemand? Vinnig? Nee man. Fantastisch. Kan het ons oor toemaak?
God en Hemelse Vader, ons loof en ons prijs die Vader, vir aans soos die waar ons weer eens tot die besef kan kom, Vader, dat ons is niks sonder U in ons levens, die Vader. Vader, ons gee U die eerste plek in ons levens en dan draai ons ons positie na U toe, Vader. Vader, ons vraag dat U ons verder sal vooruit gaan, Vader, van ons weet dat een man en een vrou wat die Here volg, sal nie beskaam staan, die Vader. Ons weet dat U ons deel ons strijd sal dra, Vader. Ons weet dat U die seëninge vir ons sal gee wat ons toekom, Vader. En ons weet, Vader, het is nog nie te laat vir een en elk van ons, Vader, sy posities om te verander, Vader, en van laaste na eerste toe te beweeg nie, Vader, in die naam van Jesus, by voorbaat, Vader, loof ons en ons prijs jou reeds vir wat die vir een en elk van ons gaan doen, in die naam van Jesus, Amen en Amen.